wat ek nou daar gesê het, ons het soveel keer het ons al God in ons lewe ervaar. Ek het die pad gestap, soos my maale destijds, ook al typische kerkfamilie, elke sondag in kerk, dit was belangrik vir my pa dat hulle in ons plek gestaan het, terwyl ons jong was. En toe is die voorreg gehad om in Amerika te gaan, 97, en dinge het daar heeltemal verander. Ek het teruggekom in Suid-Afrika toe as 'n rebel. Voordat ek weg was, het my haar altyd plat en ek was die regte ordentlike seun by die skool en by die katekese. Ek was lief vir die Here, verskriklik lief vir die Here gewees en so die duivel gesien, hier is ons kans en hy het my gevat en ek was vir 7-8 jaar as ek verslaaf van heroïne en ek het die pad lelik duister geraak. Net heroïne, kokaine, ek was verskriklik op die verkeerde plek gewees, totdat ek self die duivel ontmoet het, Satan, een aand in my kamer waar my pa self hom gesien het, een oggend waar hy in Amerika was en hy het gedink ek was met owerskap, met kaarte betrokke, waar ek duivelkaarte in my kamer gehad, ek het glad nie geweet nie, so al wat ek vandag terugdink is, 'n vriend het al wat in Amerika was, het die kaarte het al gebring en ons het die kans gekry om dit te speel nie, en hy het al iewers in my kamer weggesteek. En my ma het tot onlangs so 'n paar jare terug het hulle geglo ek was betrokke by heksery en al daai tipe gemaak was nie, en dit is waar goed in my lewe gekom het wat die Here oopgemaak het. En in dieselfde geval waar ek in 2008 gehijack was vir 'n vriend se huis waar die ou uitgespring het en ek het omgegaan om daai tyd se meisie wat ek nou die storie sal vertel te help, en hy het die man het omgekom en hy het, soos wat ek na die kar toe gegaan het, vooruit het hy die geweer op my gesit en hy het getrek, en ek het so teruggetrek soos wat 'n ketty, as iemand met 'n ketty gaan skiet, het ek net so teruggeval en ek sal nooit vergeet daai en ek het nog steeds omgekom en verbygekom en ek hy toe gelukkig het en Natasha die kar het geruk en hulle is toe daar weg en 'n jaar of twee daarna het sy begin epileptiese aanvalle kry en ons het eendag so in die kar gery en ewe skielik het sy gesit en sy het net so vasgedruk in die kar en ek het gesien sy druk in die bloed en goed het die bayonees in haar mond uitgekom soos wat sy gebyt het en geslak het. En ek het myself boeglam geskrik. Ek bedoel, mense wag nie iets van 'n meisie wat glad nie daai tekens op nooit gehad het nie. Hier ry in die kar en ewe skielik jy dink sy is dalk dood. Sodat 'n vrou oor die pad aangehardloop het soos sy gestop en gesê moenie haar slaan nie, moenie haar slaan nie. Ek sê ek het haar nie geslaan nie, sy's besig en sy het en sy het dit vir jare gekry. En sy het dokters gesien, sy het hulle breinskanderings gedoen, het op pille gesit, maar niks het gehelp nie, niks, absoluut niks het gehelp nie, en ons het opgebreek, dit was my rof daai tyd gewees, ek het nie geweet om te hanteer nie, het is nie die deur hoekom geloop nie, ons verhouding het op so 'n punt gekom dat ek weggestap het, en sy ook weggestap, en sy het aangegaan met haar lewe, en sy het toe gelukkig getrou, tot en met 3 jaar terug, en ons was by 'n braai gewees, en ek het vir haar eerste keer in 'n lang tyd weer gesien, sy is met 'n goeie vriend van my getroud. En sy het so gesit en ek het gevoel, ek was op 'n mannekamp gewees by Ex Terre 2015, en ek het so gestaan en ek het gevoel hoe die Here vir my sê, stap na Natasha toe en vra vir haar, glo sy kan gesond word, sy kan nooit weer aanval kry, want dit is nou nadat sy al kar gerol het, ons Centurion 2 keer, waar mediese mense, waar brein, en sy vanaf vertel, waar sy al kop met die ransie geslaan het, dat haar brein by haar kop uitgekom, so sy was gered, in daai geval was sy was gered, sy het dan nog 'n kans gekry, maar daar was nie hoop, haar maale was in toestand, hulle het soveel geld spandeer om uit te vind hoekom gebeur het, sy is op medikasie, maar dit hou aan gebeur, dat sy nie meer kar bestuur nie, hulle moes al heeltyd rondry, maar anyway, ek na toe gestap, en daai van die krag van die Here, daai teenwoordigheid, ek het gevoel, God my lei na toe, en ek het vir haar gesit, en almal het gesê, wat maak nie, en ek het my hand op haar gesit, en ek het my vrou vandag, daai tyd sy meisie te gevra, sit ook asseblief jou hande op haar, en ek het vir gevra, glo jy, want sy het altyd, as ek al gesien het, ek het vir gevra, Natasha, jy kan op, en sy sê, nee, sy sal nie op, en hierdie goed, en sy moet maar tevrede wees om, ja. En daai dag het ek my hand op haar gesien, en vir gesê, noordvleis, glo jy dat God wil jou gesond maak, hy wil nie dit vir jou nie, sy het my net so gekyk, en ek het gevoel, hoe kon ek teen, sy het gesê, ja, sy glo dit, en ek het 'n gebed gemaak, gedoen, en ek het vir die Here se naam gevra, Here, u het my gestuur, Natasha glo dit is verby, sy gaan nooit weer aanval kry, dit was 2015, 2014 gewees, dit is 2017 jaar, sy het nog nooit weer aanval kry, sy drink geen pille nie, hulle brein kan dit gedoen, sy kan nie kinders kry. So ek kan ook net getuig van God se grootheid, daar waar ek ook in my lewe, daar waar die duivel gekom het om my te verwoes, om my te kom steel, het God elke keer my kom vat daar, kom uit al met my dwelms, met die hijacking, en my net geplaas vir die werk wat voor hom koos. So ek glo wat hy gesê het, God se teenwoordigheid, en ons het altyd daai vir ons wat ons kan gebruik, maar baie kere, in my eie lewe nou vandag toe nog wil ek wil self my probleme, myself my fights. So ek glo ons moet na hierdie naweek moet ons
die staf gebruik wat ons in die hande het en ons moet vertel, ons moet daar gaan vertel, as jy wonderwerk in die lewe ervaar het, moet dit nie stil hou en vertel vir die mense wat by tel.